Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk in die boek Spreuke, Salomo se wysheid vir 'n goeie lewe, vir 'n lewe van Godvrees, 'n lewe van sukses, 'n lewe van naby aan die Here. Hoor wat sê Spreuke 12:28. Die pad van die regverdige loop na die lewe. Dit is nie 'n pad wat na die dood toe lei nie. Ek kan nie anders as om dadelik te dink aan Psalm 23 nie. Al gaan ek in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie. Hierdie skrif sê die pad van die regverdige is 'n pad van lewe. Dit sal nie na die dood toe lei nie. Dis iets van die belofte. Ja, jy sal dalk deur die dal van die dood gaan. Jy sal sonde sal dalk weer terugkom, straf of skaamte of embarrassment sal nou en dan daai draai kom maak by jou. Maar is nie 'n ewige pad van die dood nie. Al gaan ons deur die dal van doodskade wee, ons slaan nie tent op daar nie. Ons bly nie daar nie. Ons bou nie ons huis daar nie. Ons stap die pad van die lewe. En dalk gaan jy nou deur 'n moeilike tyd en jy wonder, hoe gaan ek deurkom? Hoe gaan ek aan die ander kant kom? Gaan ek oorleef deur alles waardeur ek gaan? Die pad van die regverdige is 'n pad van lewe. En al gaan jy nou en dan deur die dal van doodskade weer, jy gaan nie daai huis opslaan nie. Jy gaan nie daar bly nie. So vat die geloof. Jou pad saam met Jesus is 'n pad van geloof, van lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, versterk ons geloof vandag dat 'n pad saam met U is 'n pad van lewe, Here. Here, en ek bid vir soveel mense wat vandag bekommerd is hier teen die jaareinde, Here, wat wonder en vrese het. Die pad van die regverdige, ja, kan deur die dal van doodskade weer gaan partykeer, maar ek hoef nie onheil te vrees nie. Dankie vir hierdie woorde, dankie vir die beloftes, dankie dat U by ons is. In Jesus naam, amen en amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie, sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.